Op zondag 17 december kies 5240 afgevaardigdes die volgende president van die ANC. Soos voor een epische boksstrijd hou ons asem op, want die fronsende fundies vertel ons die toekomst van die land self is op die spel. Man, ja en nee. Ja, die uitkomst maak saak. Wie ook al by Jacob Zuma oorneem as partijleier, sal daarom een bietjie mag hê oor die ANC indien nie oor die staat nie, want Jacob Zuma bly waarschijnlijk tot 2019 president van die land. Ja, dit maak ook saak, want die nieuwe leier sal daarom die optie hê om Zuma as staatspresident te herroep as genoeg lede van die ANC-leierskap glo dit is die slim ding om te doen. Maar die antwoord is ook nee. Nee, die toekomst van die land gaan nie tussen 16 en 20 december by Nazareth bepaal word nie. Selfs die slegste uitkomst verdoem ons nie noodwendig tot rampspoed nie, net soos die beste uitkomst geen waarborg van Nirvana is nie. Hier is hoekom. As NDZ wen en die konferensie boonop besluit dat haar leierskap gelaai word met swernote soos David Mabuza, sonder 'n paar siddeltypes in die top 6, kan selfs nog meer stedelike kiesers in 2019 besluit om by die huis te bly, eerder as om vir die ANC te gaan stem. Party sal swaai na die EFF of DA. Hul verwerping van die Zuma-ANC onder Dlamini Zuma kan veroorsaak dat Gauteng oor minder as 2 jaar regeer word deur 'n oppositiekoalisie sonder die ANC, wat sy meerderheid ook in talle kleiner stede en dorpe sal verloor. Ja, NDZ kan haar bondgenote intussen toelaat om soos op Black Friday vir oulaas te gryp wat hulle ook al kan, maar daar is rede om te glo dat 'n sege vir haar die ANC se einde nader bring. Nog 'n wegbreekpartij is 'n daadwerklike moontlikheid. NDZ is dus nie noodwendig vir die land 'n volslae ramp nie. En wat van Ramaphosa, wat tans 1859 takke agter hom het, teenoor 1330 vir NDZ? Cyril gaan nie noodwendig die type Ethiopië kan voortbring, waarop vooral die finansiële markte hoop nie. Onthou, Ramaphosa erf 'n kankerbesmette ANC. Sy mag is allermins onbeperk. Hy sal dosyne botsende belangegroepe gelukkig moet hou, en as Zuma aanbly in die Uniegebou, sal Ramaphosa nog vir 14-15 maande 'n interne oorlog met veg wat sy aandag gaan opeis. Twee sentrums van mag tussen die Uniegebou en die Tuilehuis kan hom nogal lam lê. Omdat Zuma se skadestaat nog vir 'n hele ruk sal aanhou bestaan, is 'n oorwinning vir Ramaphosa dus ook nie eintlik 'n kitsoplossing vir die land nie. Ja, hy kan die party se rakleeftyd straks verleng en beter vaar as NDZ in 2019, maar selfs hy waarborg nie dat die ANC kop bo water sal kan hou nie. Hou dus die ANC-konferensie dop, ja, maar sien dit liever nie as 'n absoluut lotsbepalende oomblik vir Suid-Afrika nie, want dit is die heel eerste ANC-konferensie sedert 1994 wat gehou word sonder die sekerheid dat die partij die volgende algemene verkiesing gaan wen. Daar's volop hoop opgesluit in hierdie enkele feit.